Our weapons are not carnal, but mighty through God to the pulling down our strongholds. Come on, soldiers. You want to put on your whole armor to fight against the enemy and the kingdom of darkness. Hy sê in die laaste dae sal ek my gees uitskiet oor alle vlees. Hy sê maar die kinders sal profeteer. Die jong mense sal visioene sien en die ou mense sal drome droom. Ek voel baie sterk in my gees dat in hierdie seisoen ons die kinders moet voorberei. Hy sê vir my, it's the generation that will make the impact are the children. The young people, dis julle, moet nog steeds die kinders drijf, nog steeds richting gee. En ons, wat die mentors is, wat impact gegeet, ons moet nog steeds richting aandui. But it will be the children. So ek is hier om vandag te sê, ja, jy leer die kinders liedjies, maar die kinders se eie profesie en hoe hulle God se stem hoor, dit gaan die impact maak. And that will be the end time. Ek sê vir jou, jy kan 'n generasie verander deur een liedjie.